Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Lekker om saam met jou te kuier in God se woord. Ek wil met jou praat oor jou gawes en talente en ek lees vir jou Openbaring 21 vers 7. Die een wat aanhou oorwin, sal hierdie dinge erf. En ek sal vir hom God wees en hy sal vir my 'n kind wees. In hierdie vers sien ons verantwoordelikheid. Die erfenis hier is die van 'n vader wat 'n familiebesigheid met 'n seun deel. Dus sluit die erfenis waarvan gepraat word nie net verkryging in nie, maar ook administrasie. Dit wil sê, in die ewigheid sal daar nie die dinge wees om te verkry nie, maar ook dinge om te doen. In Lukas 19 sê Jesus dat as ons getrou is in ons verantwoordelikheid hier op aarde, ons stede sal kry om oor te heers in die eeue wat kom, tot in ewigheid. Ek is nie regtig opgewonde om te heers nie, dink jy dalk. Die dinge wat jy regtig wens jy hier kon doen, maar nie kan nie, sal, glo ek, jou gebied van heerskappy wees, jou verantwoordelikheid in die hemel. Sommige van julle is meesterwerktuigkundiges en vind totale bevrediging daarin om 'n enjin af te breek en te herbou. Ander is skrywers, kunstenaars of atlete wat nooit genoeg tyd het om te doen wat julle liefhet nie, as gevolg van verantwoordelikhede hier op aarde. Ek glo dat dit die einste area is waarmee jy vir ewig betrokke sal wees. Anders, waarom sou God jou in die eerste plek daardie begeertes en gawes gegee het? Diegene van julle wat voel dat die lewe verby julle gery het, sonder dat julle ooit kon doen wat julle werklik liefgehad het, hou moed. Ek glo die tyd kom wanneer julle in die hemel sal heers in die einste area wat julle hier op aarde fascineer. So kom ons oordink in hierdie dag dit wat vir ons voorlê in die ewigheid saam met God. Die Here seën jou. Amen.